Hallo al julle mooi mense. Hoe gaan dit vandag met julle? Ek hoop dit gaan baie baie goed met elkeen van julle. My naam is Olga en welkom terug by my kanaal. As julle nuut is hier, baie welkom. Ek is regtig bly om julle hier te hê. So vandag is dit die 25ste Maart en ons gaan aangaan met die daaglikse gewyde van Sarah Young. Die boek se naam is Jesus Luister. So kom ons spring in en kyk wat se versies ons vandag moet saam lees. Die eerste een is Psalm 62 vers 9. Psalm 62 vers 9. Jeremia 31 vers 3. Jeremia 31 vers 3. Psalm 46 vers 11. Psalm 46 vers 11 en dan Jesaja 41 vers 13. Jesaja 41 vers 13. So gaan kry julle Bybels, maak dit oop en dan lees ons saam en ek sien julle nou daar. Reg, so kom nou dat die Bybels oop is en dit is oop by Psalm 62 vers 9, kom ons sien wat sê die Bybel vandag vir ons. Vertrou altyd op hom, my volk. Stort julle hart voor hom uit. God is vir ons 'n toevlug. Dan het ons Jeremia 31 vers 3. Van ver af het die Here hom aan Israel bekend gemaak. Ek het jou nog altyd liefgehad, daarom het ek jou met geduld verdra. Dan gaan ons terug na Psalm toe. Psalm 46 vers 11. Bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. En die laaste enetjie is Jesaja 41 vers 13. En hier so staan: Ek is die Here jou God. Ek vat jou hand. Ek sê vir jou, moenie bang wees nie. Ek help jou. So dit is die Bybel. Kom ons sien wat staan in die boekie geskrywe. My toevlug. Ek kom na u toe met my swakheid en moegheid. Ek is op die punt om heeltemal oorweldig te voel. Dit vertroos my om te weet dat u volkome bewus is van die diepte en die breedte van my moeilikhede. Niks is vir u verborge nie. Ek stort my hart uit voor u, want u is vir my 'n toevlug. Dit is so 'n verligting om my waaksaamheid te verslap en op te hou voorgee, om eerlik te wees met u en met myself, om vir u te vertel van alles waarmee ek sukkel. Verdiep ons verhouding en skep 'n vreedsame intimiteit met u. Help my om te rus in die veiligheid van u teenwoordigheid en te vertrou dat u my volkome verstaan en liefhet met die liefde wat nooit ophou nie. Terwyl ek in u teenwoordigheid ontspan, verkoop en vernuut my u my. U wys my U wys ook vir my die beste pad vorentoe. Ek is dankbaar dat U altyd aan my sy is. U het my stewig in U hand en U sal my nooit laat los nie. Die wete gee my die moed en vertroue om voort te gaan op my lewensreis. Terwyl ek saam met U op hierdie pad stap, kan ek hoor hoe U vir my sê: Hou nou op bang wees. Ek self help jou dan. In die bemoedigende naam Jesus. Amen. Weereens wil ek vir almal van julle sê baie dankie vir die teenwoordigheid. Ek waardeer elkeen van julle hier. Onthou net asseblief om al julle thumbs up te gee as julle die video gekyk het en deel dit uit aan al julle vriende en familie en help my asseblief my kanaal groei. Ek wil net vir almal van julle sê, julle is baie dierbaar en ek waardeer elkeen van julle en almal in die lewe het 'n bietjie liefde en Jesus nodig en ek sien julle weer môre. Totsiens.